So vandag gaan ons bietjie praat oor hoenders. Ek wil ook net sê baie baie dankie vir al my views op die baar video. Is nogal baie en die ou wat gebaar het is JJ Visser. Jy moet asseblief vir sy channel ook gaan subscribe. Hy doen ook farming vibe. Maar ek gaan nou gou vir julle hoenders wys. Hier is so spikkelhen. Hy gaan nou baie kwaad raak as ons kyk. Kom. Kom jy en nou vir ons jag. As eie nou tyd om te broei of hy broei nou. Hier is 'n spikkelhen. Daar's 'n eier. Hierdie rooi bruin wat ek al het wil noem, dis meer soos broei. Hulle is eiers. Hulle lê baie eiers. En dan die kapokkies. Dit is baie klein hoendertjies. Nie so groot nie. En ook nie so klein nie. Daar's hulle nou daar aan die ander kant. Daar's hulle. En ja, hier is die hierso broei hy. As jy nou wil sien. En ja, dan gaan ek hier, dis al ons hoenders. En ja, dis dan het ons mos nou die, waar is die groot haan? Waar is die groot haan dan nou? Haar is hy. Hierso, daar is ook die groot haan. Hier is 'n henne wat broei. Wat broei op eiers, maar wat lê op eiers, maar hulle dis eintlik dis nie hulle eiers nie. Hulle sit net op die nes. En dan gaan ek gou vir julle die ander een wys. Hier is die ander. Gaan ek gou vir julle die ander hok wys. Het is nou baie warm hierso. Ons gaan nou hierso kom. Hierso is ons kamera of warm maar kom ons sê kamera. Hierso het hulle nou babatjies daar aan die ander kant. Daar so is die ma met sy babatjie. Met haar ma babatjie. Hierso is 1, 2, 3, 4, 5 eiers. Daar is nog een. Daar is ook een. Dis wat ons nou het. En dan hierso is 'n kapokkie wat broei. Nie moet broei nie. Daar is ons twee eiers. Toe maar boy. Toe maar. Toe maar. Dis okay. It's okay. Okay, so dit is hoenders wat ons nou het en ja. Dan gaan ons weer met 'n ander stuk gaan ons dalk ons gaan volgende week. Volgende week gaan ons my trekkerdiens. Gaan ek my trekkerdiens. Hy is 'n Ford 3000. Baie lekker. Want as die grassnyer ook baie lekker. Die Ford gaan ek moet diens. Ons gaan sommer sy olie aftap, al daai tipe goed doen. Dan gaan ek sommer 'n bietjie gaan ploeg, krop, al daai tipe goed doen. Ek het lanklaas bietjie met hom gewerk, maar ja. En dan volgende week gaan ek hom diens. En dan gaan ek my koopbyk diens. En dan die week daarna gaan ek oor my ganse praat. Hulle is daar onder. Dan gaan ek oor beeste praat. En dan die volgende week gaan ek bietjie visvang video's maak. En ja, dan moet ek nog dink wat ek dan gaan maak. Maar ek het soos American Candy probeer. Okay, bye. I hope you like and subscribe. See you next time. Bye.